Goeiedag almal. My naam is Lemies Bergardin en my vennoot is Stashy Davids. Saam het ons 'n produk ontwerp met materiale beter geken as herwinbare stof. Ons produk was dikveld stoutsakke, beter geken as lapsakke. En alhoewel dit 'n baie bekende sak is, het ons dit ontwerp en geproduseer op 'n volhoubare manier. Saam het ons gebruik gemaak van ou materiale wat alreeds gebruik en weggegooi was, om 'n nuwe, innoveerde produk te ontskep. Die universiteit het sakke vol materiaal donasies ontvang vanaf groot maatskappye, namentlik TFG en Woolworths. Gepraat van materiale, groot maatskappye en vervaardigingsbedrywe het vanaf COVID-19 initiatief opgeneem deur prosesse aan te neem wat die omgewing voordeel. Daarom, as studente van die klere en tekstiele bedryf, skenk organisasies hul afsnystof aan ons fakulteit. Deur dit te doen, verminder dit die hoeveelheid materiale wat op stortingsterreine beland. Dit voordeel baie die aarde. Materiaalversameling. Soos op die vorige bladsy gesien kan word, was daar omtrent baie materiaal. Nietemin was dit kleurloos en banaal. Dit het egter nie ek en my maatjie gekeer om gebruik te maak van komplementerende kleure met verskillende teksture. Geweef en ontgeweef. Soos gesien kan word, gaan my maatjie deur verskillende materiale, verskillende kleure wat ons van sou gekies het. Dankskrim. Nadat ons die verkryging proses afgehandel het, het ons koppe bymekaar gesit om buite die boks te dink. Daarom het ons 4 verskillende style saamgewind om 'n nuwe ontwerping te ontskep. Die scrunchie effek is geïmplementeer om die handvatsels van die sak op te maak. Ongelukkig is van die materiaal nie juist sterk nie. Dus het ons gebruik gemaak van materiaal wat saamsmelt om ander materiaal te versterk. 'N voorbeeld hiervan kan gesien word op die sak in die ver regte hoek. Dit en die sak onder dit is 'n voorbeeld van die scrunchie effek wat alreeds gebruik was om harde produkte te maak. Dus het ons dit gebruik om ons sak meer interessant te laat lyk en meer moderne idee te ontskep, sodat ander meisies die sak aantreklik vind en ons sulke mense aanlok na ons produk. Beplanning. As 'n paar het ons gebruik gemaak van ander sakke om maates te neem en dit aangepas soos dit ons gepas het. Ons wil graag hê ons sakke moet wyer wees. Dus het ons 4 cm bygevoeg met 'n lengte van 37. Die lengte van die handvatsels was aanvanklik 60 cm, maar as gevolg van die scrunchie effek het die lengte dramaties verander. In hierdie prentjies kan word gewys hoe ons die sakke gemeet het en dus ons eie mates aangeneem soos ons dit wou hê. Hierdie sak is nie juis 'n toutsak of 'n lapsak nie, maar ons het gehou van die manier waarop die sak was, as ook die shape van die sak. Verskoon tog. Sny van materiaal en naaldwerk. Omdat ons 'n baie dekoratief lapstyl wou hê, het ons lappe wat mekaar komplementeer gekies. Daarom was die volgende kleure gekies, soos gesien kan word. Ligte pink, bruin en dieprooi. Daar was 12 blokkies, 15 by 18 cm gesny. 2 van elke kleur, so dit was 2 rooi, 2 ligte pink en 2 dieprooi. En as gevolg van tydbeperkings, moes my maatjie die blokkies met haar hand naaldwerk. Gelukkig is sy alreeds 'n professioneel. Die blokkies wat met die naald
vast met die hand naald vastgewerkt moest word, gee jy ook die sak een gevoel van die liefde en al die werk wat in het gesit word, want een mens kan het eindelijk mooi sien op die sak, dat dit verskil nie juist baie van die ander werk wat op een naaimachine gedoen was nie. Soos ek sê, my vriendin was al reeds baie goed met naaldwerk, as sy dit nou al vir die ruk doen by die huis, want sy is baie liefde vir naaldwerk in die algemeen. Vervaarderings. Sodra al 12 die blokkies aangeheg was, kon ons verder die nou 2 lappe versterk met die samsmeltmateriaal. Die 2 lappe was toe verder aan mekaar gesteek met die gebruik van 'n naaimachine. Die versterkingsmateriaal kan binne die sak in die onderste prentjies, die heel middelste. Dit is 'n voorbeeld van die samsmeltmateriaal wat ons gebruik gemaak van het om ons sak in die algemeen te versterk en sodat dit mooi en netjies kon lyk. Laaste het ons die handvatsels vasgebind soos die volgende gewys sal word. In die area het ons onsself opgeneem, al was ons onder baie druk, want ons wil toe die perfekte sak en die perfekte produk ons skep vir meisies wat nes ons is, vir meisies wat die idee het, al was dit materiale wat herwin was, wat ons net gekry het van, soos ek gesê het, van grootmaatskappye, soos TFG en Hollywood. Baie dankie.